costello, sai, né? No, ina so aumia. Oh, hier is dit toch. Ina sloot goed in. Hoe ook begin hulle praat? Nee, dit is toch klaar? Ek dink ons het hulle gekraai! Ek dink ons het hulle gekraai! Ja, al paar verkeerde draai, hè? Is dit nie wonderlik, as die verlosser kan sien? Ok, ja, ja, iemand is ek wat ek dink, dat is amazing. Jy kan in jou knieën staan. Wat? Nee, nee, wat staan. Dit is beter nie, wees maar. Ok, Jesus, dit is een mooie. Dit is so nice van julle. Nice. Ja, al mag ek dit hier. Weet jy, okay. Dat ek net uit ons was word. Ja, wel. Goud. Yes, is die goud. Oh, boom. Oh, voorzichtig. Is my swaar, sorry. Ja. Ons kan het vast uitdoen. Ja, die wierook. Ja, moet dit die rook nie. Die wierook. Ja, wierook, ja. Excuse me, wat? Karakol? Nee, daar is koffie nie, sorry. Koffie die uit die vorm nie. Ja, nee, dit gaan nie werk nie. Gaat die werk nie, gaat die verbobbels nie. Oh, sterre van jou tyd. Dit is een goeie boek, ek denk jy moet dit gaan. Yes. Dit is jammer. O, die ene is, ja, om te oorleef in die bestaan. Ek denk jy moet dit gaan. Jy het dit nog eers gelees nie, sê dit nie. En dan, o, die ene is, hoe moet kan jylle praat? O, ek moet jylle. Sorry. Die merre. Baie dankie vir die merre. Dit is so gaaf van julle. Baie dankie. Dit is baie spesiale geskenk. Dankie. So. Hallo. Wat is hierdie was 'n besondere storie. Ja, dit is nie net 'n storie nie. Dit is regtig egte gebeur. Ja. Dus is rarig, in de Bijbel, in de Bijbel. Ja. Oké, so eindelijk na, Kerstijd herinner ons van Jesus' geboorte, vind je dat zo? Ja. Nou, jullie zijn natuurlijk meer begin, omdat ons daar zit als op drie kinders leer, in Johannes 3 vers 16. Ja. Zodat elkeen wat in hom glo, nie verlore sal gaan nie, maar die ewige lewe sal hê. Ja, sien, die geboorte was het begin, en is het altyd dat gegaan tot in die kruis, want Jesus is daar nie ontzond is. Dit is belangrijk, nee. So in hierdie tyd moet ons dit onthou, en ons moet onthou om dit vir ander te vertel en te wys. So ons moet ons liggies skyn vir Jesus. Wacht, dankie ons is een liggie. Let your light shine. Ja, ons sal koffie maak. Oh, goodness. Dis hoe jy volhou, ja!